look like.
boys, Bumpala!
net for. That was a great goal, that was a mess. Ek het tog ook keer, wat het ek nou verkeerd gesê, ek hoop nou nie. Ek het lelik gemaak met die ou nie. Soos gaan Empire vloek en sit die goed. How can we be of service to you?